Die woord van die Here sê dat Maria en Elisabeth was bloedverwante. Maar ek eer die Here dat hierdie besoek wat Maria aan Elisabeth afgelê het, het 'n dieper het hulle hegter gebind. Daar het 'n hegter band gekom as net om 'n bloedverwant te wees van mekaar. Ek wil vir iemand vandag sê, die Heilige Gees van die Here bring verbintenis. Die Heilige Gees van die Here bring eenheid. Amen. Die Heilige Gees is hier teenwoordig waar verdeeldheid is. Die Heilige Gees wyk waar oneenigheid is. Amen. Maar die Heilige Gees beweeg nader en in die teenwoordigheid waar daar vrede is en waar daar eensgesindheid is. Prys sy wonderlike